In die begin van hierdie hoofstuk het ons gepraat oor die kenmerke van 'n Christen mentor. En ons gaan 'n bietjie daarna kyk. Natuurlik die idee is nie dat ons heeltemal daar moet wees nie, maar ons moet beslis daarna toe streef. En ek hoop en ek bid regtig dat dit iets is waarna jy besig is om te streef. So kom ons kyk na die 9 kenmerke van 'n volwasse gelowige, 'n volwasse mentor. Nou ons het hierdie Bybelstudieboekie reeds klaar gedoen. Jy het hom klaar afgelaai. As jy onseker is, gaan doen weer die studies, gaan kyk weer daarna. Ek wil dit net vinnig deurhardloop dat jy moet weet hierdie goed moet in my en jou lewe wees as ek en jy disippels wil maak. So kenmerk nommer 1 is wedergebore. Ek en jy moet bekend daarvoor wees dat ons weergebore is. Ons moet 'n getuienis hê dat ons weergebore is. En dit is kenmerk nommer 2. Ons moet 'n lewende getuie hê. Ek en jy moet getuig. Ek en jy moet getuig. Nie net van dit wat die Here gedoen het met my bekering nie, maar dit wat die Here daagliks in ons lewe doen. Ons moet kan getuig daaroor. Kenmerk nommer 3 is ons moet lief wees vir die woord van die Here. Daar moet werklik 'n liefde wees vir die woord van die Here. Soos John Piper gesê het, as iemand ons met 'n naald steek, moet ons Bybelverse bloei. Ons moet lief wees vir die woord van die Here. Kenmerk nommer 4 is ons moet bekend wees daarvan dat ons naby die Here leef. En dit beteken my taalgebruik. Ek moenie vuil grappies vertel nie. Ek moenie bar en onbeskof wees nie. Ek moet bekend wees as iemand wat naby die Here leef. Kenmerk nommer 5 is om lief te wees vir mense. Wanneer mense breek, moet dit my breek. Wanneer mense hartseer is, moet verlorendheid met my hart roer en dit moet my na trane dryf in gebed na die Here toe. Kenmerk nommer 6 is om bekwaam te wees om ander te leer en dis iets wat ons almal aan kan werk, is om onsself te bekwaam om ander te leer. En dit beteken nie almal word predikante nie, dit beteken nie almal word ouderlinge of diakens of watter leier ook al nie, maar dit beteken almal moet bekwaam wees om dit te kan doen. Kenmerk nommer 7 is om aktief ingeskakel te wees in die gemeente. Jy kan nie 'n buitestander wees en van die kerk praat, van bediening praat, maar nie self ingeskakel wees nie. Kenmerk nommer 8 is om 'n aktiewe gebedslewe te hê. Ons moet bekend daarvoor wees dat ons bid, graag vir mense bid en nie net vir hulle sê ons sal vir hulle bid nie, maar fisies saam met hulle te bid. Kenmerk nommer 9 is om 'n geesvervulde lewe te lei. En dis die 9 eienskappe van 'n mentor, van 'n disipelmaker.